boer is nie maklik nie. As jou handelaar, verstaan ons dit en ons is hier vir jou. Deur die goeie dae en die slegte dae. Die reën en sonskyn. Ons staan by jou. Deur dik en dun. Hoogte en laagtepunte. Ons is daar wanneer jy ons die meeste nodig het en help waar ons kan, sodat jy kan aanhou doen wat jy die beste doen. Want ons weet hoekom jy die ure werk wat jy werk. Dit is waarom ons dieselfde ure werk. Jy bou iets vir toekomstige generasies. En elke dag werk ons 'n bietjie harder, 'n bietjie slimmer en gee nooit op nie. Want saam hou ons aan vorentoe beweeg.